Halleluja. Weet die Here leef vandag. Sy lig breek deur my donker nag. My hart word warm soos ek glo. Hy stap saam my elke dag. Ek weet, ja, ek weet hy leef. Hy leef hier diep in my hart. Goeienaand, broer en suster Pieter. Voor hom, loof hom, prys sy heilige naam. Hosanna, Hosanna, hy leef. Yes, halleluja. Hy leef in my hart vir altyd. Sy liefde dra my deur die tyd. Ek staan vas op sy beloftes. Geen storm om my te breek. Ek sing en prys sy heilige naam. In vreugde hef ek hom saam. Hy maak my siel weer nuut. Met genade sonder verdriet. Yes, amen. Ek weet, ja, ek weet hy leef. Hy leef hier diep in my hart. Ek jubel en juig voor hom. Loof hom, prys sy heilige naam. Hosanna, Hosanna, hy leef. Hey! Goeienaand, suster Johanna. Hosanna's klink in ons land. Hy hou ons veilig in sy hand. Die koning van alle geslagte bring hoop vir elke hart vandag. Ek weet, ja, ek weet hy leef. Hy leef hier diep in my hart. Ek jubel en juig voor hom. Loof hom, prys sy heilige naam. Hosanna, Hosanna, hy leef. Goeienaand, suster Jolanda. Yes, Lord. Hy is lig in my donker. Hy is vrede in storm. Elke knie buig voor hom. Elke tong sal hom bely. Goeienaand, broer Ben, broer Boetie. Goeienaand. Hy leef, hy leef. Ek weet, ja, ek weet hy leef. Hy leef hier diep in my hart. Ek jubel en juig voor hom. Loof hom, prys sy heilige naam. Hosanna, Hosanna, hy leef. Goeienaand, suster Isabel. Ek weet, ja, ek weet hy leef. Hy leef hier diep in my hart. Yes, Lord. Jubel en juig voor hom. Loof hom, prys sy heilige naam. Hosanna, Hosanna, hy leef. Dans voor die Here. Halleluja. Prys die Here. Halleluja. Here, vandag wil ek net vir U kom dankie sê vir al die Teen my lewe kom belê. Here, baie dankie dat ek mag lewe. En na u volmaakte liefde mag strewe. Here, baie dankie. Here, baie dankie dat ek mag sien alles waarmee u my seën, wat ek glad nie eers verdien. Prys sy naam. Here, dankie dat ek ore het om te hoor. Daar is so baie mense wat dit verloor. Here, dankie dat ek 'n neus het om te ruik. Soveel mense kan nie meer hulle neuse gebruik. Here, dankie vir my mond waarmee ek kan proe en praat. 'n Verstand en ore om te luister na u goeie raad. Here, dankie dat ek u aanraking mag voel. Hi, Sister Lisa. Heilige Gees oor my lewe spoel. Here, leer my om al my sintuie so te gebruik dat ek met al my sintuie tot u eer ander mag bereik. Here, dankie dat ek mag opstaan elke dag en in nederige eerbied op u seëninge wag. Here, dankie vir die tyd wat u aan my spandeer. Dankie vir die wysheid wat u vir my aanleer. Here, gebruik my in die koninkryk vandag. Laat die Gees deur my werk met krag, sodat ander u eer mag bring en die groot ontferming mag besing. In die kosbare naam van Jesus. Amen. Amen. Prys die Here, haleluja. Ja, my siel verlang. In die stiltes van die dag, as my hart na U soek, vloei 'n lied diep uit my hart wat na U uitroep, my Jesus. Ek sien U lig ver oor die horison, waar geen pyn of trane is, net die hoop wat helder skyn en 'n vrede wat my lei. Elke tree wat ek gee, bring my nader aan die dag wanneer ek U sal sien, my koning, in U heerlikheid en krag. My siel verlang so na die hemel, waar vreugde nooit verdwyn, Halleluja. waar die engele saam sal sing en die lig vir altyd skyn, waar die nag nie meer sal heers nie, geen traan in my oë sal brand nie. Deur U genade sal ek daar wees wanneer U my huis toe neem. Die wêreld hou my nie vas nie, Niks, halleluja. aan die drome in my siel. Ek weet daar soveel meer as die dinge wat ek voel. Yes, Lord. Elke belofte wat U my gee, hou my vas deur elke stryd. Ek leef met vaste wete op pad. Huis toe vir altyd. Ja, prys sy Al naam. woed storms rondom my en die pad hier lyk donker, hou ek vas aan u beloftes, u stem wat sê, moenie vrees nie. Good evening, Scott. My siel verlang so na die hemel, waar vreugde nooit verdwyn, Yes, Lord. waar die engele saam sal sing en die lig vir altyd skyn. Mr. Scott Travis. Waar die Good to dood see nooit you. weer sal heers nie, geen traan in my oog sal brand nie. Deur u genade sal ek daar wees wanneer u my huis toe neem. Halleluja. Ek hoor reeds die liedere van ver, sien reeds die glans van die troon. Oh, halleluja. Elke dag kom ek nader aan die plek wat u vir my berei. My siel verlang so na die hemel, waar die vreugde oor my spoel, Halleluja. waar die engele saam sal jubel en my Goeienaand, siel Sister Desiree. sal rus. Goed om jou te sien. Waar ek u sal aanskou, Jesus, van aangesig tot aangesig. Oh, prys die Here. Deur u genade sal ek daar wees, Yes, Lord. vir in u lig. Halleluja, prys die Here. Praise God. Halleluja. Yes, Lord. Ja, prys sy naam. Hy wat sit in die skuilplek Yes, Psalm van die 91. Allerhoogste Oh, yes, Lord. sal vannag in die skadu van die Almagtige. En ek sê vir die Heer, U is my toevlug en my God op wie ek vertrou. Halleluja. U is my pantser, Oh, my sterke rots, goeienaand, broer my Arno. God op wie ek ewig vertrou. Yes, Lord. Onder u vleuels skuil ek by. U bly vir ewig my skild getrou. Geen onheil sal naby my kom nie, want u is by my vir ewig getrou. Halleluja. U laat u engele oor my waak, hulle dra my op die hande. My voet sal teen geen klip stamp, u bewaar my van alle kante. In my benoudheid Yes, Lord. hoor u my aan. In elke nood is u by my vir altyd. Onder u vleuels skuil ek by u. U bly vir ewig my skild getrou. Geen onheil sal my ooit oorval nie, want u is by my. U is ewig getrou, omdat ek u liefhet, red u my. U Met lengte van dae versadig U my. My oë sal U heil Amen. vir altyd aanskou. Onder die vleuels skuil ek by U. U bly vir ewig my skild getrou. Oh, halleluja. Geen onheil sal my kan oorval nie, Nooit. want U is by my. Dankie, Here. U is by my. U is by my. Onder die vleuels skuil ek by U, skuil ek by U. Goeienaand, broer Renier. U bly vir ewig Halleluja. trou en pantser. Geen onheil sal my kan oorval nie. Yes, dankie, Here. U is by my. U is by my. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Praise die Here. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Dankie, Here. Hallelujah. Prys die Here. Goeienaand, broer Pieter. As die nag jou stil kom haal en die wêreld voel te swaar, Oh, wanneer elke droom wat jy gebou het in die skadu's lê verlore, ja, Here. as jou hart begin vergeet hoe dit voel om weer te glo, Ja, Here. is daar iemand wat nog wag, wat jou naam nog altyd ken en jou roep sag en stadig so. En in die stilte van jou pyn fluister hoop nog sag vir jou. Groot dit. Waar genade jou kom vind, val die skadu's weg van jou. Halleluja. En die lig wat in jou leef, bring weer vrede, bring weer trou. Jy is veilig in sy hande, al voel alles soms te swaar. Waar genade jou kom vind, dra hy jou deur elke jaar. Dankie, Here. As die storm jou naam kom roep Oh, en die wind jou asem steel, ja, Here. wanneer elke tree vorentoe voel soos 1000 myl te veel. As die trane sonder klank oor jou stil gesig bly val, onthou elkeen word gesien, nie een raak ooit verlore. Nee, ek vang dit op. Halleluja. Se donker dae, Yes, Lord. selfs wanneer jy nie meer kan aangaan nie, sal genade jou weer laat staan. Waar genade jou kom vind, val die skadu's weg van jou. En die lig wat in jou leef, Halleluja. bring weer vrede, bring weer trou. En die stilte harder skree, is daar liefde wat jou dra, al verstaan jy dit nie meer nie. Selfs as jy nie meer kan sien waar die pad jou heen wil lei, hou sy hand jou steeds vas en hy sal jou nooit laat gly. Waar genade jou kom vind, waar genade jou kom vind, val die skadu's weg van jou, val die skadu's weg van jou, en die lig wat in jou leef, bring weer vrede, bring weer vrede, Oh, bring weer troost. Jy is veilig in sy hande, niks kan jou ooit weer skei. Waar genade jou kom vind, maak hy alles weer vry. Waar genade jou kom vind, yes, Lord. sal jy nooit weer alleen wees nie. Amen. Prys die Here. Goeienaand, goeienaand. Ons groet julle in die mooi naam van Jesus Christus, die naam bo elke naam. Halleluja. Prys die Here. Ons groet julle Facebook kykers, WhatsApp luisteraars. Ons groet julle in die mooi naam van Jesus. En dis 'n voorreg om julle te kan bedien vanaand. Amen. My woord het skoon skoon verander vanaand. En ek weet, glo dat die Here 'n plan het met iemand wat luister vanaand. Hoor mooi wat ek sê. Die Here ken jou hart. Amen. Hy ken jou hart. Ek ken nie almal nie. Maar soos ek Sondag gesê het vir die gemeente, ek ken iemand wat almal ken. Prys die Here, haleluja. Amen. Prys sy naam. Prys die Here. In my swakheid sal ek op die Here roem. Want deur die liefde van Jesus is ek met my Meester versoen. Amen. Here, in my swakheid kan U in en deur my werk. As ek swak is, dan is U in my baie sterk. U gee wysheid aan hom wat dit van U vra. Amen. In liefde sal U ons deur moeilike tye dan ook dra. U leer ons wat is verkeerd en wat is reg. Here, U lei ons op die regte weg. En U liefde sal ons die Oorwinning oor die bose behaal. Here, U het reeds die uiteinde van die tyd. Tye bepaal in U liefde, hoef ons nie meer te vrees Vir die aanslag van die bose gees. Jesus het ons reeds vooruit gegaan, hy het reeds vir ons die weg gebaan. Jesus berei 'n plek vir jou en my, sodat ons saam met hom in die hemel mag gaan bly. Wil jy o mensekind nie maar vandag voor God bely, sodat die Here jou in Jesus liefde mag bevry. Dat Amen. ons deur geloof dan nou hande vat en saam met ons God en Meester gaan op ons lewenspad in die kosbare naam van Jesus. Amen. Amen. die Here, haleluja. Jy weet, die Here het ons besonders lief. En hy sal nie wil hê dat een van ons verlore moet gaan nie. Ja, dis waar. Dis waarom hy die skrif, die woord vir ons agtergelaat. Hierdie woord wat 'n lamp is vir ons voete en 'n lig op ons pad. Amen. Amen. Is mos 'n lamp vir ons voete en 'n lig op ons pad. As jy dit glo, sê amen. Amen. Prys die Here. So vanaand wil ek doen wat die Gees van die Here wil hê ek moet doen. Ek gaan 'n gedeelte lees en ek vra die Here dat sy Gees werklik in iemand se lewe 'n inspraak sal maak soos nooit tevore. Amen. Nou baie mense het al gehoor dat ek oor sekere gedeeltes van die woord bedien het. En dan baie kere dan dink 'n mens, ja, daar kom dit nou weer. Maar dan kom die Here met iets anders vir iemand. Vir iemand. So mag die Gees van God deur my spreek, mag hy die een wees wat die voortou neem. Moenie na my kyk nie. Kyk na God. Amen. Kyk na die Here. Hy is die een wat met iemand wil praat vanaand, iemand wil bemoedig vanaand, iemand wil versterk en oprig en laat in oorwinning stap. Paulus skryf in die boek van Romeine 12, sê ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferming van God. Nie by die ontferming van Paulus nie, maar by die ontferming van God. Sê in Romeine 12 vers 1. Hy sê, hy vermaan hulle. En hy sê, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God 'n welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens. So julle redelike godsdiens is om julle liggame aan God te gee as 'n heilige, welgevallige offer. Hy begin eers met die liggaam. Amen. Nee my skarrebo. Hy begin eers in die natuurlik. Net soos Jesus in die natuurlik begin het, sodat die Here iets aan iemand kan openbaar. Nou begin hy met die liggaam, dat ons ons liggame stel as 'n welgevallige, 'n redelike, en dis ons redelike godsdiens. Dis net die tip of the mountain. Dit is net die cherry op die koek. Dis nie eens die hele konsep nie. Hoor mooi wat gebeur hierso. Nou verander hy. Na vers 2 toe verander hy en hy sê, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Wat hy hierso sê is dat ons ons gedagtes moet verander. Die manier wat ons dink moet verander, sodat hierdie liggaam in lyn kan word met wat hy gesê het in vers 1. Nou hierdie versie wil ek hê julle moet highlight, want ek wil hom opbreek vir julle vanaand. Want baie kere mislei ons onsself wanneer ons die woord van God lees en dan lees ons iets anders. Ons sien huise, kerke, karre en al die wêreldse mooi dinge. Hoor mooi, hy sê, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. So dit gaan oor die wil van God. Dit gaan oor ons moet die wil van God ken. Dis waarom hy begin het met hierdie stuk vleis wat ons as 'n welgevallige offer aan hom bring. Hoor mooi. Dan praat hy van die wêreld. Ons moenie gelykvormig raak aan die wêreld nie. En die wêreld gaan ek nou aan jou verduidelik wat hy bedoel met die wêreld. Onthou dat hierdie boek geïnspireer is deur die Heilige Gees. Hy het manne en vroue geïnspireer om die boek bymekaar te kry. Soos wat die Heilige Gees dit vir hulle gegee het, het hulle dit op 'n papier neergepen sodat ek en jy nie dieselfde goed kan deurgaan wat hulle gegaan het nie. Die Heilige Gees het hulle gehelp en nou kom hulle en hulle sit dit neer sodat ek en jy gehelp kan word. Amen. Is dit nie wonderlik nie dat hulle moes deurgaan sodat ons kan leer daai? Vers 3 sê: Want deur die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen wat onder julle is, dat hy nie van homself meer moet dink as wat 'n mens behoort te dink nie, maar dat hy daaraan moet dink om besadig te wees na die maat van geloof soos God dit aan elkeen toe bedeel het. Elkeen, goeienaand, Pastor JJ, is goed om weer uit 'n koue Pretoria hallo te kan sê. Prys die Here. Dis lekker om altyd vir Pastoor JJ op te hê. Ons ken mekaar al baie jare en ons is lief vir die Here. Ons het al saam gewerk vir die Here. Ag, dit is net wonderlik. Die Here wil vanaand vir julle sê dat almal nie dieselfde geloof het nie. Dat hy geloof toebedeel aan elkeen soos wat hy uitdeel. Amen. Hoor mooi. Dis baie belangrik dat ons moet weet dat hierdie vlees in lyn moet kom met die Here se Gees, dat ons ons gedagtes kan verander sodat ons die volmaakte wil van God kan leer ken. Nou wil ek teruggaan na vers 2 toe, waar hy sê: Moen en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie. Wat is die wêreld? Waarvan praat hy as hy praat van die wêreld? Kom ons blaai na 1 Johannes 2 toe. 1 Johannes 2 verduidelik die wêreld baie mooi vir ons. En Johannes verduidelik dit nou weer aan ons soos wat die Gees dit aan hom gegee het. Want ons moenie die wêreld verwar met sekere dinge nie. Hy bring dit aan, of hy haal dit aan in 1 Johannes 2 vanaf vers 15. Hy sê moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. Ons moenie gelykvormig raak aan die wêreld nie en ons moenie die wêreld se goed lief hê nie. Hoor mooi. En ek bid dat die Here se Gees mense se harte sal oopmaak vanaand. En dat hy julle regtig net 'n openbaring sal gee vir wat hy vir jou wil doen. Hy wil jou optel. Hy wil jou in oorwinning laat stap. Hoor mooi. Hoor mooi, wat is die wêreld? Wat ons nie moet lief hê nie en wat ons nie aan gelykvormig moet raak nie. Hoor mooi. As iemand die wêreld liefhet, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. So as ons hierdie dinge van die wêreld liefhet. Hoor mooi. Dis harde woorde van broer Johannes. Hy sê, dan is die Vader nie in hom nie. Hoe is die Vader in ons? Deur sy Gees. Nou as ons hierdie dinge van die wêreld liefhet, of gelykvormig raak aan hierdie wêreld, is die Vader van die ligte nie in ons nie. Is sy Gees nie in ons nie. Wat is hierdie wêreld? Hierdie wêreld is, want alles wat in die wêreld is, dan is daar 'n streepie. Hy gaan dit vir jou uitlê. Hoor mooi. Hierdie gaan vir iemand iets beteken. Hierdie gaan iemand losmaak. Hierdie gaan iemand vrymaak en dan kan jy sing met 'n oorgawe. Ek is vry, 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 want Christus maak my vry. Hoor mooi. Hy sê, want alles wat in hierdie wêreld is, die eerste plek, die begeerlikheid van die vlees. Dit wat jou vlees begeer om te hê. Mense begeer soveel dinge en dan sal hulle alles doen onder die son om dit te kry wat hulle begeer. Mense trap op mense om te kry wat hulle wil hê. Mense in werksplekke steek mekaar in die rug sodat hy bevorder kan word. Hulle hardloop na die baas toe en vertel sekere dinge van iemand net sodat hulle daai persoon in 'n swakke lig kan plaas, sodat hulle goed kan lyk by die baas, sodat hulle bevordering kan kry. Want die vlees se begeerte van die plek van die liefde van God. Dis deel van die wêreld wat hy nou van praat. Die begeerlikheid van die vlees. Wat begeer jy vanaand meer as wat jy God begeer? Wat het jy meer lief in hierdie wêreld vanaand as wat jy God liefhet? Die tweede een is en die begeerlikheid van die oë. Dit wat ons sien, wil ons net hê. Alles wat ons sien, wil ons net hê. As ons iets mooi sien, dan soek ons dit met alles wat in ons is. Ons het nie daardie wat ons sê ons is vergenoeg nie. Hoor wat sê Romeine 12 vers 3. Hy sê ons moenie meer dink van onsself as wat ons behoort te dink van onsself nie. Dan sê hy, ons as mens behoort besadig te wees met dit wat ons het. Ons moet tevrede wees met dit wat ons het. Moenie laat die begeerte van die oë en die begeerlikheid van die vlees die oorhand neem nie, want dit is ons probleem, nie die wêreld nie. Ons kan 'n mooi huis hê, ons kan 'n mooi kar hê, ons kan 'n mooi vrou hê, maar die begeerte vir dit gaan nie die oorhand neem om 'n skeidsmuur tussen my en die Here te kry nie. My begeerte is nie so nie dat ek dit meer liefhet as God nie. Want hierdie begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë laat toe dat ons nie hierdie liggaam as 'n welgevallige en heilige offer aan God gee nie. Ons behoort hierdie dinge te weet by hierdie tyd. As die herders van gemeentes, as die leraars van gemeentes die mense reg leer, dan sal hulle hierdie dinge ken. Maar ons moet toelaat dat die Gees van God ons gebruik om aan mense hierdie goed oor te dra, sodat ander saam met ons in oorwinning kan staan. Oorwinning oor die vlees, oorwinning oor die oë. Dis wat ons in die moeilikheid bring. Volgende keer, ek noem baie keer as jy self in die spieël kyk. Volgende keer as jy in die spieël kyk, dan sê jy, hey, jy buddy, in die spieël, pas op. Pas op vir jou. Die Here sien my en ek moet kyk dat ek in lyn is met God se woord. Amen. Ek is hier, ek is besig om julle iets te leer. Ek is besig om party mense los te maak van hulle self. Ons grootste probleem is nie iemand anders nie. Ons grootste probleem is dieselfde persoon wat ons in die spieël kyk. Die is die probleem. Die een in die spieël is die probleem. Dis sy gedagtes wat jy moet verander. Dis haar gedagtes wat jy moet verander. Die een wat jy in die spieël sien, dis die gedagte. Daai een se gedagtes moet verander word. Hoekom? Sodat ons nie gelykvormig raak aan al hierdie mense wat streef na alles wat groot en mooi is en die vlees en sulke goed nie. Man, ek wil nie, soos die Engelsman sê, I don't want to keep up with the Joneses. As hy 'n Mercedes ry, die nuutste Mercedes ry, stel ek nie belang in sy Mercedes nie. As hy gelukkig is om 'n Mercedes te ry, prys die Here. Ja, amen. Ek ry 'n Duster en ek is happy met my Duster. Ander mense stop in my yard en sê, Here, hierdie mense het 'n mooi kar. Het 'n mooi bakkie. Maar dankie Here, ek het vervoer. Dankie Here, ek het wiele waarmee ek kan ry. Ja, amen. Dankie Here, ek het 'n betroubare voertuig. Ek begeer nie iemand anders se goed nie. Ja, amen. Ek laat nie toe dat die begeerlikheid van hierdie stuk vlees die oorhand kry tussen my en God nie. Hoor mooi. Die derde aspek van hierdie wêreld. Ons begin weer. Hy sê want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë. En dan sê hy, en die grootsheid van die lewe. Wat beteken dit? Presies wat die derde vers praat van Romeine 12. Is dit nie mooi dat God alles so laat inpas nie? Al gebruik hy mense en hy plaas sy gees in hulle en hulle pen hierdie goed neer op papier deur die Heilige Gees om vir my en vir jou te wys waaroor gaan dit. Moenie meer dink van jouself as wat jy moet nie. Moenie dink ons is beter as ander nie. Weet jy wat? Daai ou het sertifikate. Hulle hang teen die muur. Ooh, hy is baie slim. Nee, hy is nie slim nie. Hy's 'n mens net soos jy. Die Here, hy kan dankie sê vir die Here, dat die Here vir hom die wysheid gee om sekere dinge te kan doen. Dit maak hom nie beter as die ander nie. Amen. Wil jy iets gesê? My vrou raak so, ek wonder partymaal of party pastore se vrouens so so luister na hulle mans, want hulle hoor hulle mans elke dag preek, hulle hoor hulle mans elke dag iets doen, maar hierdie vrou van my, dis asof sy so aandagtig luister na en sy, dis hoekom sy so slim raak, omdat sy saam met my bly, omdat sy saam met my slaap, sy saam met my, sy is getroud met my, nou raak sy ook slim. Ja? Nee, ek spot maar net. Ons is deurdronge met dieselfde gees. Ja, amen. En omdat ons deurdronge is met dieselfde gees, is sy opgewonde wanneer ek die woord van die Here oopmaak. Sy is opgewonde saam met my wanneer ons die woord van die Here oopbreek. Leer sy daaruit? Ja. Leer ek daaruit? Definitief. Ek leer saam met julle. Hoe kan ek julle leer as ek nie self geleer wil word? Dis almal gaan deur dieselfde goed. Amen. Broer Leon, is die waarheid. In die oë van die Here is ons almal gelyk. Die woord van die Here sê, ons is gelyk in Christus. Nie die een beter as, daar's nie meer man nie, daar's nie meer vrou nie, daar's nie meer barbaar nie, daar's nie meer Skiets nie, daar's nie meer Griek nie. Ons is een in Christus. As jy gered is in, ek het geweet is oë. As jy gered is en die Gees van God leef in jou, is jy gelyk met my in Christus. Ons is broers en susters in Christus. Ons is nie beter as die ander nie. Ja. Die een het bietjie meer wysheid, omdat hy bietjie meer tyd spandeer met die Here. Amen. Hoor mooi. Hierdie is ons probleem. Van vanaand af moet jy nie bekommerd wees oor die wêreld se goed nie. Wees bekommerd oor hierdie dinge wat vir jou verduidelik, dit is deel van die wêreld. Dis die begeerlikheid van die vlees, dis die begeerlikhede van die oë en die grootsheid van die lewe. Party mense kyk neer op ander omdat hulle dink hulle is beter as ander. Jy is nie beter as ander nie. Sodra jy dink jy's beter as ander, is die Vader nie meer in jou nie. Dis waar. Ons moet dit onthou. As ons hierdie goed liefhet, as ons gelykvormig raak aan ander mense se begeerlikhede, is die liefde van die Vader nie meer in ons nie. Hy maak ons nederig. Hy maak ons nederig. So hy sê nou, want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. Verstaan julle nou hoekom ek vir julle sê, dit is uit die wêreld uit. Die Here kan vir jou voertuig gee. As jy nie die voertuig oppas nie, of jy dink jy's beter as almal om daai voertuig die plek van die Here ingeneem het, gaan die Here daai ding wegvat. Ja, dis waar. Hy sal die voertuig wegvat. Sal niks bo hom stel nie. Moet niks bo die Here stel nie. Ja. Hy bly nommer 1 in jou lewe. Dank die Here vir wat jy het en dank die Here vir die goed wat hy weghou uit jou lewe uit. Ja. Somtyd wil ons goed hê, maar die Here weet dat dit wat jy wil hê, gaan 'n skeidingsmuur tussen jou en hom bring. Ja. Dan wonder ons baie keer, Here, hoor U nie my stem nie? Hoor U nie my hulp geroep nie? Dis baie keer wanneer die Here sê nee, seun, ek het jou te lief. Dogter, ek het jou te lief. Dis so waar. Want hy ken jou beter as wat jy jouself ken. Partymaal wil hy nie vir jou iets gee nie, want hy weet, dit gaan jou laat val. Verdryf van hom af. Gaan verder van hom afgedryf word, soos Jolandi nou sê. Ja. Amen. Prys die Here. Ek is so bly, Suster Jolanda is ingeskakel. Ek is so bly sy interact, sy amen. Sy het vanaand ingeskakel en sy begin saam praat. Ja. Dis wat ons moet doen. Dit wys vir my dat daar geluister word. Hoor wat sê hy hierso. En die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Hoor mooi. Ek sluit af, hoor. Ek sluit af. Hoor mooi. Hierdie goed, hierdie begeerlikheid van die vlees, begeerlikheid van die oë, die grootsheid van die lewe, dit gaan eendag weg wees. Jou vlees gaan weg wees, maar jy wat die wil van die Vader doen, sal vir ewig bly. Hierdie stuk vleis gaan nie vir ewig wees nie. Maar as jy die wil van die Vader doen, as jy die goed van hierdie wêreld, dit is jy, die vlees, nie meer liefhet as vir hom nie, sal jy vir ewig wees. Dink bietjie mooi daaraan. Tydelike dinge gaan verby, maar ewigheidswaarde in die Here sal vir ewig met ons wees. Amen. Tot die dag wat ons ons hoofde neerlê, of wanneer die Here ons kom haal. Broer Leon, dis beter om Jesus te ken voordat jy hom ontmoet. Halleluja, prys die Here. Prys die Here. Ken ons hom werklik? Want as ons hom geken het, sal ons hom gehoorsaam wees. Amen. As ons hom geken het, dan gaan daar 'n blydskap hier binne in ons wees, ongeag wat die wêreld in jou pad gooi. Ongeag die steiltes in ons lewe, sal ons hom nog steeds loof en hom steeds prys. Ongeag wanneer dit goed gaan of sleg gaan, ons sal hom altyd eerste sit. Ons sal hom altyd eerste stel. Ons sal hom loof, ons sal hom prys. Ons sal, hier in hierdie huis sê ons altyd prys die Here. En dankie Here. En dankie Here. Wanneer ons ry en ons gaan in by 'n plek en daar's 'n parking oop, 'n parkering oop, sal my kleindogter sê, ag prys die Here. Sy glo ook, die Here voorsien tot 'n parkering. Anders gaan jy baie ver loop. Maar omdat die Here voorsien, loop sy nie ver nie. Is dit nie mooi nie? Amen. Prys die Here. My engel, wil jy ietsie sê? Ja, goeienaand aan elkeen. Ek is nou hier agter die skerm, hoor. Prys die Here. Ek wil net vir julle elkeen sê, hoe wonderlik is die Here vir elkeen van ons, né? Amen. En soos wat David gepraat het vir Romeine 12 vers 2. En nou het ek sommer so kort opsomming, so klein kort opsommingkie van hom gemaak. Moenie deur die wêreld gevorm word nie, maar laat God jou denke vernuwe. Amen. Sodat jy sy goeie en volmaakte wil vir jou lewe kan verstaan en uitleef. Yes, amen. En dan 1 Johannes 2 vers 15 tot 17 het ek ook so opgesom en hy sê, moenie jou hart vasmaak aan die dinge van hierdie wêreld nie, want dit is tydelik. Amen. Kies eerder om God lief te hê en sy wil te doen, want dit het ewige waarde. Amen. En ek wil ook graag ook net so vinnige getuietjie gee. Weet julle, toe ons in Port Alfred gebly het in die Oos-Kaap, né? Amper 2 jaar wat ons permanent daar gebly het, het ons 'n pad gestap en die Here, ek dink die Here het vir ons 'n toets laat deurgaan. Amen. Want hoekom? Want hy het geweet wat hy vorentoe vir ons gaan doen. Harder praat. Ekskuus, ja. En die Here wou ons, hy het geweet wat se pad hy vir ons vorentoe het. Yes, amen. En hy het ons getoets. Gaan ons val of gaan ons vashou aan hom? Amen. Maar ons het gekies om vas te hou. Amen. Ons het nog steeds die Here geloof en geprys. Ons het nog steeds ons lives gedoen. Ons het nog steeds ons dienste gaan doen by die karavaanpark. Ons het steeds ons dienste gaan doen in 'n gebouetjie. Hoekom? Want ons het die Here lief. Amen. En so het die Here ons getoets om hierdie pad, daai pad te kom gestap het. En dit waar ons sit, waar ons vandag is die pad wat die Here vir ons voorberei het. Want weet jy, daar's baie mense wat die Here nodig het. Amen. En ek wil vir die Here sê dankie vanaand dat ons daardie pad moet stap, want ons moet elkeen 'n toets deurgaan in hierdie lewe. Ons moet daai toets deurgaan om ander weer te kan help. Amen. En ek wil vir die Here sê dankie daarvoor in sy naam. Amen. Amen. Dankie Here vir sy woord. Dankie dat hy ons so liefhet dat hy die woord vir ons oopbreek. Amen. Deur sy Gees. Amen. Prys die Here. Ek is net 'n instrument. Die Here werk deur my. En al wat ek kan sê is dankie Here. Dankie vir u wysheid Here. En dankie dat ek die boodskap kon oordra het sodat Amen. hy dit skielik verander het. Ek het 'n ander boodskap gehad wat ek gedink het ek gaan bring en skielik toe verander die Here die boodskap. Amen. So kom ons loof die Here en ons prys sy wonderlike naam, want daar is niemand, maar niemand soos hy nie. Prys die Here. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. Halleluja! Die Here is my voorspoed. Hy sal vir my voorsien. Soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Amen. Prys die Here, o my siel. Prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, alles wat lewe. Prys die Here. Prys die Here, o my siel. Prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, alles wat lewe. Prys die Here. Die Here is my vesting. Die Here is my krag. Hy's my bron en hy's my redding. Die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed. Hy sal vir my voorsien. Soos 'n pa. Als met liefde, Suster Marisa, als met liefde. Gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel. Prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, alles wat lewe. Prys die Here. Prys die Here, o my siel. Prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, alles wat lewe. Prys die Here. Al die eer kom die Here toe, broer Boetie. En die Here Skepping sing nou saam. En alles wat lewe, roem sy naam. Prys Die Here, o my siel. Prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, alles wat lewe. prys die Here. Prys die Here, o my siel. Prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, Alles wat lewe. prys die Here. Die Here is my vesting. Die Here is my krag. Hy is my bron en hy is my redding. Die een op wie ek wag. Amen. Amen. Broer Boetie, ek hoop jy het saam gesing. Jy is die voorsanger daar by ons. Broer Leon, Suster Marina, julle was my voorsangers baie jare terug. Ek hoop julle het lekker saam gesing. Ons moet die Here loof. Ons moet die Here prys terwyl daar asem in ons longe is. Halleluja. O, ek raak so opgewonde. Wil jy nog iets gesê het? Is jy reg? Ek wil graag afsluit, is dit moontlik? Ja, sluit af my skat. Prys die Here. Dankie Here. Liewe Hemelse Vader, ons kom vanaand en ek wil vir U sê dankie. Dankie Here. Dankie dat U saam met ons was deur hierdie dag, Yes, Here. Lord. Here, ons gaan weer 'n onbekende nag in, Here. Yes. En Here, en U weet om ons te beskerm en ons wil vir U sê baie dankie daarvoor. Dankie Here. Here, U weet wat daar buitekant aangaan en alles, Here, U weet wat in ons harte aangaan, Here. Oh yes. U Oh, ken yes. ons begeertes, U ken ons verlange, U Amen. ken alles van ons, Here. Dis die waarheid. En Here, in elke tree wat ons gee, weet ons stap in oorwinning, Here. Amen. Want U het gekom om ons te red, U het gekom om ons U kinders te maak, Here. Oh yes. En ek wil vir U weer eens sê dankie. Dankie vir alles, Here. Dankie Here. Dankie dat ons môreoggend, as dit U wil is, te kan opstaan en sê, Here, hier is ek. Wat kan ek vandag vir U doen, Here? Amen. En ek wil vir U sê baie baie dankie dat ons vanaand so kon lekker gesing het, Here, en die woord gehoor het wat U wil hê ons moet hoor. Baie dankie daarvoor, Here, en ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Amen. Prys die Here. Solank jy probeer, broer Boetie. Ja, nee. Dis lekker om vir die Here te sing, man, sy naam groot te maak. Mag die Here met elkeen van julle wees, mag hy julle behoed, mag hy julle bewaar. Ek wil my hande uitstrek. Ek wil julle seën in die naam van die Here Jesus Christus. Ag, dat mag sy aangesig oor julle skyn, julle genadig wees, mag sy aangesig oor julle verhef wees en aan julle vrede gee. Daai vrede wat alle verstand te bowe gaan, mag julle soete nagrus hê in die mooi naam van Jesus Christus. Baie Jesus liefde aan elkeen van julle. Lief vir julle en lekker slaap vanaand. Amen.